1 2 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Die vos en die kraai. Op 'n dag was daar 'n kraai wat 'n lekker stuk kaas gekry het. Nou sit sy in 'n hoë boom daarmee. Hier kom 'n honger vlakvark aangestap. Die kraai sal nog lag as sy my snaakse bakkie sien, dink hy. En wanneer sy lag, sal sy die kaas laat val. Hy roep na die kraai en trek 'n ekstra lelike gesig. Die kraai glimlag nie eers nie. Hier kom 'n honger olifantjie aan. "Laat val vir my die kaas, kraai," sê die olifant, "of ek spuit jou nat." Maar die kraai bly sit, al spuit die olifant haar sopnat. Hier kom 'n groot bruin beer. "Laat val vir my die kaas, kraai," sê hy, "dan gee ek jou die pot heerlike heuning." Maar die kraai hou nie van heuning nie en sy bly sit met die kaas. Die kraai wou net die kaas begin eet toe 'n sluwe vos daar aankom. "O, pragtige kraai," roep die slim vos uit. "Dit is heerlik om na jou te kyk. 'n Voël met sulke wonderskone vere moet seker pragtig kan sing. Sing tog vir my." En weet jy wat? Niemand het nog ooit vir die kraai gesê sy is mooi nie, al dink sy self so. En niemand het nog ooit gesê sy kan pragtig sing nie. Sy maak haar bek oop en kruis. "Ka!" Toe sy dit doen, val die kaas uit haar snavel en dit val reg in die vos se bek. Fluittaal en soet woorde is 'n goeie manier om 'n kraai om die bos te lei. En mense ook. En weet jy wat? Niemand het nog ooit vir die kraai gesê sy is mooi nie, al dink sy self so. Fluit fluit, my storie is uit.